Agter my is 'n kaart wat wys waar en hoeveel reën die afgelope 7 dae geval het oor die land, gebaseer op satellietdata en 'n kombinasie van reënvalobservasies vanaf die grond. Nou ons kan sien meeste van die reën die laaste 7 dae het geval hier oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes, die Vrystaat, ook dele van die Bosveld, Gauteng, die Hoofveld en KwaZulu-Natal, waar rondom 50 mm reën geval het in die pink skakering wat deurkom, maar tot en met 100 mm reën het geval in hierdie perskolle wat deurkom oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes, die Vrystaat en KwaZulu-Natal. Nou in net 24 uur het daar rondom 100 mm reën geval oor dele van die Wes-Kaap, met 90 mm reën wat geval het in Porterville en gelei het na oorstromings. Hierdie donderdag verwag ons dat die storm weer sal opklaar, so hier is jou donderdag voorspelling. Donderdagoggend sal dit mistig wees rondom die suidkus en in dele van die Karoo agter daai afsny laagdrukstelsel met 'n koue oggend oor die binneland, minimum temperature net so rondom 10 grade Celsius. Ons kan sien ligte reënbuie is steeds moontlik hier oor dele van die Wes-Kaap, die Oos-Kaap, oor dele van KwaZulu-Natal en rondom die oostelike plateaurand in Limpopo en Mpumalanga, maar 'n meestal droë en sonskyndag vir die westelike en sentrale binneland. 'N Swak fotovoltaïese oes op jou sonpanele hier oor dele van die Wes en die Oos-Kaap, ook oor dele van KwaZulu-Natal, maar 'n goeie tot uitstekende fotovoltaïese oes in en om Gauteng. Suidoostewinde waai matig rondom die Suidwes-Kaap met 'n fris tot sterk suidwestewind wat sal waai langs die ooskus van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik mistig rondom die Weskus, oor die binneland en rondom die tuinroete. Later 'n warm middag in Vredendal met 30 die middag daar, 24 die middag in Kaapstad met sonskyntoestande wat hier verwag word. Gedeeltelik bewolk met 'n paar druppels reën wat kan val oor die binneland van die Wes-Kaap. Mistige toestande word verwag rondom die Suid-Kaap met temperature net so rondom 20 grade. Ligte reënbuie is ook steeds moontlik oor dele van die Karoo met temperature in die laat tot middel 20s. Gedeeltelik bewolk met enkele ligte reënbuie steeds moontlik in die Oos-Kaap. Suidwestewinde waai later fris tot sterk hier rondom Oos-London en Port St Johns met temperature in die laat 20s vir die ooskus. Aanvanklik mistig oor die binneland van KwaZulu-Natal, later is enkele ligte reënbuie steeds moontlik met temperature so rondom die middel 20s en suidwestewinde wat fris tot sterk waai oor die kusgebiede. 'N Koue oggend aanvanklik oor die Hoofveld, later meestal sonskyntoestande met temperature in die laat tot middel 20s. Ligte reënbuie is moontlik rondom die plateaurand en dit is winderig in die laagveld van Mpumalanga en Limpopo. Ligte reënbuie is ook moontlik rondom die oostelike plateaurand in Limpopo, andersins 'n meestal sonskyn en warm dag in die Bosveld. Aanvanklik koud die oggend in Noordwes met miskolle op plekke, later temperature in die middel 20s en sonskyntoestande wat verwag word. In die Noord-Kaap sal dit mistig wees rondom die Weskus, 'n koue oggend aanvanklik rondom die suidelike gedeeltes, later bly dit koel met temperature net so rondom die laat 20s, maar warm in die noorde met 27 in Upington. In die Vrystaat sal dit aanvanklik mistig wees oor die oostelike gebiede, later is dit 'n koel middag met 22 in Bethlehem, na net 6 grade die oggend, gedeeltelik bewolk in Bloemfontein met 24 die middag hier. 'n Koue oggend aanvanklik in Gauteng, later sonskyntoestande met temperature so rondom die middel 20s, 24 in Johannesburg en 25 in Pretoria. In ons buurland Namibië is dit mistig oor die kusgebiede, 23 die middag in Lüderitz, 21 in Walvis Bay, 26 die middag in Windhoek met meestal sonskyntoestande en enkele donderbuie wat moontlik is hier oor die noordoostelike gedeeltes. Teen Vrydag sien ons mistige toestande rondom die Weskus en oor die binneland van die Karoo, dan 'n winderige middag wat voorlê rondom die kusgebiede van die Oos-Kaap. Ligte reënbuie is steeds moontlik oor die oostelike gedeeltes van die land met temperature net so rondom die middel tot hoë 20s reg oor die land. Teen Saterdag het ons 'n koue front wat beweeg oor Kaapstad met ligte reënbuie moontlik hier. Dit is ook nou koeler in Kaapstad. Andersins is dit meestal sonskyn en droë dag oor die binneland met 27 in Bloemfontein en mistige toestande rondom die oostelike plateaurand die oggend. Wel, dit is al van my af. Geniet jou donderdag. Tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.